Johannes 2 vanaf vers 1. Ek wil vanmôre 'n bietjie met jou praat, omdat dit nagmaal is, so 'n bietjie met die tema, en ek wil dit graag in Engels doen vanmôre, dit sê dit net vir my bietjie beter. He saved the best wine for last. Ek het so 2 jaar terug, het ek met jou gepraat oor, dat ons is besig om wyn in water te verander. Wie kan daardie preek onthou? Maar vanmôre wil ek met jou preek oor, He saved the best wine for last. Nou, party dae voel ek soos 'n brandweerman. Ek is net besig om die een vuur dood te slaan, en ek is terug en ek het my uniform uitgetrek, dan lui die klok en moet ek weer af teen die paal om die volgende vuur dood te maak. Dit is asof die probleme so in drieë kom. Wie weet waarvan ek praat? Jy's net besig om die koeie, ou Pieter, net in die een hok toe te maak en die een kamp toe te maak, dan breek hulle weer hierdie kant uit. Jy's net besig om hierdie rekening af te handel, dan kom die reminder van die volgende een. Jy het nou net hierdie een ding uitgesorteer met jou kinders, dan is daar weer die volgende een. Wie weet waarvan ek praat? Kan ek nog brandweermanne sien? Sjoe, ons paal se verf is al af, soos wat ek afgly en opklim en afgly. Partykeer voel dit vir my asof ek slangetjies en leertjies speel. Wie kan dit onthou? Jy's net op met die leertjie en dis lekker daarbo en jy's besig om te wen, dan kom pik die duiwel jou aan jou voet en dan gly jy weer af tot die onder en dan klim ek weer op teen die leertjie en dan pik die slang my en as ek weer onder. Wie het al slangetjies en leertjies gespeel die week? Partykeer voel ek of ek 'n jou is. Sjoe. Op en af. Op en af, en hoor gou, dis nie te sê omdat jy bloed gewas is, dis nie te sê omdat jy 'n kind van God is, omdat jy glo in die prys wat hy betaal het, dis nie te sê omdat sy bloed nog nooit sy krag verloor het, dat die kinders van die Here nie partykeer swaar kry nie. Hallo? En as jy saam met my stem, dan wil ek hê jy moet saam met my lees, baie mooi gedeelte. Hierdie gedeelte het vir my baie diep betekenisse en ek preek vanmôre so 'n bietjie uit my hart uit. Johannes 2 vanaf vers 1. Hy sê, en op die 3de dag was daar 'n bruilof in Kanaan in Galilea en die moeder van Jesus was daar. En Jesus en sy disippels was ook na die bruilof toe genooi. En toe daar wyn kort kom, sê sy moeder van Jesus vir hom, hulle het geen wyn nie. Vers 4, en Jesus sê vir haar, vrou, wat het ek met u te doen? My uur het nog nie gekom nie. Sy moeder sê toe vir die dienaars, net wat hy vir julle sê, moet julle doen. En daar het volgens die reinigingsgebruike van die Jode 6 klipkanne gestaan, wat elkeen 2 of 3 ankers gehou het. En Jesus sê vir hulle, maak die kanne vol water, en hulle het hulle tot bo toe vol gemaak. En hy sê en hulle, skep nou uit en bring dit aan die hoofdienaar, en hulle het dit gebring. En toe die hoofdienaar die water proe, wat wyn geword het hy nie geweet waarvandaan dit was nie, maar die dienaars wat die water geskep het geweet. En hy roep die hoofdienaar, roep die bruidegom en hy sê vir hom, elke mens sit eers die goeie wyn op, en wanneer hulle goed gedrink het, dan die slegte. Maar u het die goeie wyn tot nou toe bewaar. My teksvers, vers 10. U het die goeie wyn tot nou toe bewaar. Nou, as daar een plek is waar 'n klomp goed kan verkeerd loop, is dit by 'n bruilof. Ek dink 'n bietjie terug toe ek die preek voorberei. Die dag toe ek en Ilse getrou het die oggend toe ons opstaan, toe reën dit. Nou, 'n bruid wil nie reën weer hê nie. Nou, ons troukar was president Steyn se koets gewees. En daardie koets het vroeg die oggend in 'n lorry aangekom, daar in die hoofstraat in Klerksdorp by 'n ou kerkie. En ek vra vir die ou, wat nou? Hy sê, hierdie koets verlaat nie die trok as die son nie skyn nie. Dis ons troukar. Dit reën. En ons bid en die reën gaan weg en die koets kom uit en wat lieflike dag. Maar toe ons in die saal inkom, toe die DJ die verkeerde liedjie en ons gaan met so doodsmars in die saal in van 2 wat opgebreek het en alles is die mekaar.
En toe ons die huildronks moet instel, toe kom iemand aangehardloop en sê, waar's die yskas se sleutel? Ons sê nee, die yskas kan nie gesluit wees nie. Die yskas is gebreek en ek onthou my pa met 'n spanner en 'n shifting, die yskas van die stad sal oopgebreek om die champagne uit te kry. Nou ek glo, jy weet waarvan ek praat. By 'n bruilof, al maak nie saak hoe jy dit beplan nie, daar's altyd iets wat verkeerd loop. Wie weet waarvan ek praat? En ek dink hierso in Johannes 2, 2000 jaar terug, was daar 'n bruilof en ek weet goed het verkeerd geloop. Miskien wou die kameel nie lekker staar daai oggend nie, of daar was 'n traffic jam, of miskien was die kos laat, of die plek was nie gereed gewees nie. Maar daar was probleme. Ek glo dit met my hele hart, maar dan kom vers 3 en hy sê, Jesus se moeder sê, "O, gats, die wyn is klaar." Nou, kry gou vir jou die prentjie. Die mense wat na hierdie bruilof toe gekom het, het ver afstande afgelê. Hulle moes geloop het met voete en met sand en kamele. So hulle was dors, hulle was moeg, hulle was uitgehonger en hulle wou 'n bietjie wyn gehad het en dan kom Jesus se moeder en hy sê, "O, die wyn is klaar." En ek kry my die prentjie van die gasheer, hoe rooi gesig hy gehad het, die verleentheid wat hy gehad het. Hy kon nie gou 60 bel om vir hom af te lewer nie. Hallo. Daar was nie 'n Pick n Pay of 'n Checkers waar hy gou iets kon koop nie. Hy het werklik ware krisis gehad. Hy het gaste wat moeg is, wat uitgeput is, wat gebrand het van die son, wat wyn soek om te drink. En hoor gou in my hart, daar is nie wyn nie. En dan ken ons die verhaal. Jesus se moeder sê vir hom, daar's nie wyn nie. Nou ek kan ure preek rondom hierdie gedeelte, maar ons ken die verhaal. Daar word 6 kanne vol gemaak, dis ongeveer 600 liter wyn. Kan ek gou iets sê? As die Here iets doen hy dit behoorlik. Daar was nie 600 liter wyn nodig gewees nie. Maar die Here is daar en hy sê, ek is nie net hier nie, hy sê ek het gekom sodat jy kan lewe en dit in oorvloed. 600 liter. Nou, ekskuus gou, kan ek gou stop? Kry gou jou probleem in jou oog. Kry gou jou probleem. Dan sê jy vir jouself, nie net genoeg nie, 600 liter. 600 liter. Ek weet nie wat jou krisis is en wat jou probleem is nie. En elkeen van ons het 'n probleem. Ek weet jy voel soos 'n brandweerman of soos 'n jou en jy het 'n krisis, maar ek het gekom om vanmôre te kom sê, dit is nog nie oor nie. Die Here het nog steeds die laaste sê and he have saved the best wine for last. Want ek leer iets hierso, dat toe Jesus die wyn klaar gemaak het, meer as genoeg, en die wyn na die hoofdienaar toe kom, toe proe hy die wyn, en jy ken dit, ek weet jy ken, en hy sê, ons gee eers die goeie wyn, en as almal lekker gekuier is, dan gee ons die slegte wyn, maar Jesus sê, nee, dis nie hoe dit werk by Jesus nie, hoe langer jy wag, hoe beter word die wyn wat God vir jou wil gee, en jy sit vanmôre hier, en jy het uitdagings, jy het probleme, jy het die een krisis na die ander een, en jy sê, Here, die wyn in my lewe is klaar, maar die Here Jesus het my gestuur vanmôre met een boodskap, en dit is om vir jou te kom sê, He has saved the best wine for last. En dalk vat dit 'n bietjie langer, goeie wyn vat langer om te maak, en jy's moedeloos vanmôre, jy weet nie watter kant toe om te gaan nie, jy weet nie waar om hulp te soek nie, hoor my hart vanmôre, hy's besig om die beste wyn vir jou gereed te maak. Skep moed vanmôre, skep net moed om te weet, dat die Here het jou nog nie vergeet nie, hy het jou nog nie gelos nie, hy's besig, en hoor gou, al lyk dit baie keer nie vir jou, asof die Here besig is nie. Binne in daardie vaatjie, is die wyn besig om te gis. Iemand moet vanmôre hoor, jou lewe is in chaos, maar die wyn is besig om te gis. Die wyn is besig om te gis. Hy's besig om ryp te word. Hy's besig om die beste geur en die smaak uit te kry. En wanneer jy nie meer kan nie, dan gaan die prop afgehaal word en die beste wyn gaan vir jou geskink word. Ek hou van die Engelse vertaling. Hy sê dis choice wine. Fine wine. Goeie wyn. Wyn wat saamgepars is om die beste uit dit uit te bring. Dis waarmee die Here vanmôre besig is. In ons gemeente, maar ook in Hartbeesfontein, is om die beste wyn voor te sit. En hy's besig om
om water in wyn te verander. Hy's besig om lewens te verander. Hy's besig om omstandigheid te verander. Hy's besig om situasie te verander, want die Here is in die veranderingsbesigheid. Hy's besig, hoor gou, ek het 'n paar goed hier neergeskryf. Hy's besig om as te verander in sieraad. Hy's besig om siek te verander in gesond. Hy's besig om vuil te verander in bloedgewas. Hy's besig om vas te verander in losgekoop. Hy's besig om 'n vloek te verander in 'n seën. Hy's besig om die lewe van kinders van God te verander sodat dit met ons kan beter gaan. En wanneer ons dan vanmôre aan die nagmaaltafel sit, kan ek vanmôre met eerlikheid sê, He has saved the best wine for last. He has saved the best wine for last. Want voordat hy sterwe, 1 Korintiërs 12, kom hy by sy disippels en sê, dat hierdie wyn is my bloed. Dis die Nuwe Testament, dis die nuwe verbond. Die ou dinge is verby. I have saved the best wine for last. Weet jy wat sê Jesus? Daar in Johannes 15 vers 1, hy sê ek, Jesus, is die ware wynstok. Hoor gou vanmôre, Jesus is nie net die wynmaker nie. Hy is die wyn. Jy moet hoor wat ek vanmôre sê. Hy is nie net die een wat die wyn maak en water in wyn verander nie. Hy is vanmôre die wyn. En as jy een keer van hierdie nuwe wyn geproe het, kan jy nie anderste as om vir ewig daarvan te drink. Ek wil ook vanmôre sê, Here, dankie vir die nuwe wyn. Dankie vir die laaste, die beste wyn. Here, dankie dat U dit gehou het totdat U gekruisig is, sodat die nuwe verbond vir my en jou oopgebreek kan word. Die nuwe wyn, die beste wyn wat gegee is vir my en jou. Job 8 vers 7 sê, though the beginning is small, the end shall be greatly increased. Al is die begin klein, al is die begin moeilik, hoor gou vanmôre het ek gekom, en jy kan net een ding vanmôre onthou, dat jy have saved the best wine for last. Dit is nog nie klaar met jou nie, dit is nog nie over nie, the game is not over until Jesus had the last said. Die beste wyn word vir laaste gebere. En weet jy wat? Wanneer jy daar die beste wyn vir jou geskink word en jou omstandigheid in 'n oogwink verander, gaan die wêreld sê, "Sjoe. Ek het nooit gedink nie. Dit wat nou gebeur, kan ek nie verwag het nie. Ek weet nie hoe dit gebeur het nie, maar in 'n oogwink het hierdie persoon se lewe verander. Hoekom? He has saved the best wine for last. En ek weet ons gaan deur moeilike tye. Ek weet die lewe is ongemaklik en die lewe is baie keer nie vir ons lekker nie, maar hou net uit, hou net aan. Ek het gekom met een eenvoudige boodskap. Druk net deur. He has saved the best wine for last. Want hierdie wyn verander lewens. Hierdie wyn verander siek en gesond en sonde en skoonheid. Hy verander alles wat jy wil hê. Maar dan moet jy tyd maak om by die wyn uit te kom. Wie begeer nuwe wyn? Kan ek gou jou hand sien? Sjoe. Daar's 'n voorwaarde. En ek weet jy het gesê, "Sjoe, dit kan te goed wees om waar te wees. Dit is te maklik, daar moet iets wees, 'n catch wees." Hoor gou wat ek vir jou sê. Vers 7 sê, en Jesus sê vir hulle, "Maak die kanne vol water." Maak die kanne vol water. En dan sê die Bybel dat volgens die reinigingsgebruike het daar 6 kanne gestaan met ongeveer 100 liter water in elke kan. Nou jy weet waarvoor was dit gebruik? Wanneer hulle by die bruilof inkom, het hulle van hierdie water geskep en hulle hande en hulle voete gewas, so dit was letterlik water gewees wat gebruik was om mense te reinig. En Jesus sê, maak hulle tot bo toe vol. Hoekom? Hoor gou. Wyn kort houers. Jy moet nie mis wat ek nou vir jou sê nie. Wyn kort houers. Jesus moes wyn maak en ek dink Jesus het vir 'n oomblik rond gekyk en gesê, Vader, ek wil nou my eerste wonderwerk maak. Waarin gaan ek al hierdie wyn sit? Die bottels is te min, die sakke is te min. Here, die glase is te min. Wat moet ek gebruik? En vir 'n oomblik sien Jesus 6 kanne staan en hy sê, daardie kanne gaan ek vol water maak. Ek het gekom vanmôre om vir jou te sê dat die nuwe wyn is gereed, die laaste wyn is gereed en die Here
Here het gekom en hy wil vanmôre sê, hy soek houers om die nuwe wyn in te gooi. En hy het rondgekyk, hy kry nie genoeg houers nie, hy kry nie genoeg bottels nie. En maar ek is vanmôre hier en ek sê, Here, hier is ek is 'n kan, kom vul my met die nuwe lewende wyn. Sonder 'n houer help nuwe wyn niks. Sonder 'n bottel help water en nuwe wyn niks. Jy kort iets om dit wat God te gee vir jou in te kom plaas. En nou kom die Bybel en sê, ek is 'n tempel van die Heilige Gees. Ek is 'n wissel. Here, ek is 'n houer. Here, hier is ek kort die aanraking. Ek kort nuwe wyn. Here, ek kort die beste wyn. Ek maak my leeg van alles wat binne in my is. Kom vul hierdie houer met die nuwe wyn. Kom vul my net met nuwe wyn. Here, al was ek maar net gebruik om hande skoon te maak. Al was ek maar net soos reinigingswater, wat nie die beste kwaliteit water was nie. Daar word gesê dat hulle juist die brakwater in hierdie houers gegooi het. Hulle wil nie die goeie water gemors het nie. Maar die Here wil vanmôre vir u sê, al dink die wêreld jy's brak, al dink die wêreld jy's maar net goed genoeg om jou skoon te maak. Die Here sê die beste wyn in hierdie houers. Die beste wyn in hierdie houer. En maak nie saak hoe chaos jou lewe is nie. Ek kan jou ure besig hou met verhale. Die Here sê, ek soek net 'n houer. Ek soek net 'n houer. Jy hoef nie eers mooi afgewerk te wees nie. Onthou jy my preek van Paasfees? Dit gaan nie oor die houer nie, dit gaan oor dit wat binne in die houer is. Onthou jy die weduwee se kruik? Die Here sê, ek gaan waterolie maak. Ek gaan olie maak, gaan haal soveel kruike wat jy het, want olie kort 'n houer. Wyn kort 'n houer. Nou wil ek by my eintlike deel van my preek uitkom, Matteus 9 vers 17. 'n Mens gooi nie nuwe wyn, die beste wyn, dit wat God vir jou wil gee. Mens gooi nie nuwe wyn in ou leersakke nie. Dit sal bars en die sakke sal oopskeer en die wyn sal uitloop. Nee, nuwe wyn kom in nuwe wynsakke. Jy moet vanmôre my hart hoor. Die nuwe wyn is voorberei. Jesus het klaar die nuwe wyn gemaak. Hy het klaar die beste wyn gemaak. Dit staan daar in die hemel gereed. En dan sê, my Vader, kom ons gaan soek houers. Kom ons gaan soek houers. En dan sê die Vader, maar hoor gou. Ek het julle al lankal gewaarsku, sê die Bybel, dat ek kan nie nuwe wyn in 'n ou sak gooi nie. Ek kort 'n nuwe wyn, want die nuwe wyn wat in die sak inkom, gaan begin gis en hy gaan begin uitsit en die ou sakke gaan dit nie kan hou nie. Nuwe wyn kort nuwe sakke. Nuwe wyn kort nuwe houers. Jy kan nie 'n nuwe wyn oopmaak en dit in 'n ou sak gooi nie, sê die Here. Ek het nuwe wyn in voorraad. Ek wil jou lewe verander. Ek wil jou die beste gee wat daar is. Maar ek kan dit nie doen terwyl jy die ou sak het nie. Ek kan dit nie doen terwyl jy die ou sak het nie. Beste wyn, nuwe sakke. Nuwe wyn, splinter nuwe sakke. En as daar een ding is, waarvan ons as mens, ek veral, ons hou nie daarvan om te verander nie. Wie hou daarvan? Sjoe. Jy moet nie eers my tande borsel in 'n ander glas sit nie, dan is my roetine de mekaar. Ek het 'n roetine vir alles. Jy moet my in die oggende sien, ek dink ek lyk soos 'n robot, want ek het sekere goed wat ek op sekere tye doen. Ek is 'n mens, ek hou nie van verandering nie, maar hoor gou vanmôre, daar's 'n ou spreekwoord sê, as die ritme verander, moet die danspassies daarby aanpas. Die ritme van die kerk het verander. En ons het begin dans volgens die ritme wat uit die hemel uit geslaan word. Hoor gou vir my. Ons is die kerk van Jesus en die ritme het verander en ons is nog steeds besig om 'n slow mars te loop. En die Here sê vanmôre, die nuwe wyn is gereed. Ek wil jou lewe verander. Ek wil jou die beste gee, maar jy sal moet begin jou voete optel. Jy sal moet die nuwe ritme begin dans. Jy sal moet verander sodat die nuwe wyn binne in die nuwe sak kan inkom. Iemand het eendag gesê, die pad van die evangelie van Jesus Christus is 'n uitnodiging om dag vir dag te vernuwe. Dag vir dag te vernuwe. Hoekom? Hoekom moet ek verander? Hoor gou wat sê Lukas 5:39.
En niemand wat die ou wyn gedrink het, met ander woorde, niemand wat die ou manier van dinge doen, niemand wat die ou sakke lief het, niemand wat die ou manier doen nie, en niemand wat die ou wyn gedrink het, wil die nuwe wyn hê nie, want hy het gesê, die oue is goed genoeg. As jy nie gaan verander nie, gaan jy gewoond raak aan jou omstandigheid. Jy raak gewoond aan die ou wyn. Die ou wyn is lekker. Man, my ou probleme is vir my al hanteerbaar. Hallo? My ou probleme raak al vir my lekker. Kyk, dis daarom iets waaroor ek daarom ook by 'n geselskap kan gesels, van my probleme, van my ou struikelinge, van dit wat ek kort kom. Ek hou daarvan, maar moenie vir my nuwe probleme gee nie. Die Here sê vanmôre, as jy gaan aanhou van die ou wyn drink, gaan jy nooit kan verander in 'n nuwe sak om die nuwe, die beste wyn in jou lewe te kan vat nie. Ek weet dit klink soos 'n plaat wat afgehak het. Ek preek wat die Here sê. Ons kort nuwe wynsakke. Ons kort nuwe wynsakke. Sodat die nuwe wyn in die nuwe sak kan kom. En weet jy wat gebeur dan? Dan begin daai wyn gis. En hy word groter. En hy verander binne in daardie sak. En jy word meer soos wat Jesus wil hê jy moet word. Maar as jy die ou sak het, en die nuwe wyn kom in, sê die Bybel, gaan die sak en die wyn verlore. Ek sluit af. In 1680, so 'n paar jaar terug, 1680, was daar 'n man gewees met die naam van Lorenzo Bernini. Wie het hom al ontmoet? Hy was 'n beeldhouer en hy het in 1680 het Rome vir hom 'n groot stuk rots voor hom neergesit. En het hom gevra om 'n beeld van Jesus Christus uit hierdie marmerklip rots te kap. En hy het vir maande glo gewerk aan hierdie beeldhou. En jy kan dit by die huis gaan Google, ek het 'n prentjie gesoek en ek kon een kry, maar hy's net nie mooi genoeg om op die skerm te sit nie. In 1680 kap hierdie man die vorm van Jesus se gesig uit marmer en klip uit. En hierdie beeld, as jy ooit in Italië kom, staan vandag nog in die kerk van Rome. Vandag nog. Honderde jare daarna. En toe hulle die beeld onthul, het iemand na hom toe gekom en gevra, Lorenzo, hoe het jy dit reg gekry om hierdie beeld van Jesus uit hierdie klip uit te kap, want dit was 'n harde marmerklip. En hy sê, dit was eenvoudig. Ek het alles afgekap wat nie soos Jesus lyk nie. Ek het alles afgekap wat nie soos Jesus lyk nie. Ek weet jy weet dit. Ons moet verander soos ons meer soos Jesus lyk. Meer soos Jesus lyk. En dan moet daar 'n paar dinge van my afval. Hallo? Die manier hoe ek besigheid doen, die manier hoe ek met my naaste omgang, dit wat by my mond uitkom, my lewenswandel moet verander, sodat ek die nuwe wyn in my sak kan kry, wat soos Jesus lyk. Die vrou, hoe kry ek dit reg? Romeine 12 vers 2, my laaste skrifvers. Maar laat God julle verander. Kan jy dit in jou eie doen? Moet dit nie eers probeer nie. Hy sê, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Hoor mooi, dan sal julle ook kan onderskei. Sjoe, dis hierdie vertaling, ek wil jou mooi vra, as jy nie 'n nuwe direkte vertaling het nie, koop vir jou een. Hy sê dit net so mooi, hy sê, sodat julle kan onderskei wat die wil van God is, wat goed is, wat aanneemlik is, en wat vir God volmaak is. Met ander woorde, kom ek som my preek vir jou op. Ek en jy kry swaar. Hallo? Ons het die een krisis na die ander krisis. Ons soek die nuwe beste wyn, en die Here het dit al reeds volgemaak, en hy sê, ek soek nou die houer om dit in te sit, en Here, hier is ek is 'n houer. Ek kan nie die wyn in jou sit nie, jy moet nog so bietjie verander. En hoe verander ek? Ek verander my denke, sodat wanneer ek iets doen, dan dink ek, hoor gou mooi, ek wil dink en onderskei, is dit wat ek doen vir God welgevallig? Is dit vir God goed? Is dit vir hom aanneemlik? Is dit vir God volmaak? Is hierdie God se wil? En hoe meer ek dit bid, hoe meer begin dit afval wat nie soos Jesus lyk nie, en word ek soos Jesus. Weet jy wat gebeur dan?
dan kry ons die nuwe beste wyn. Ek wil hê jy moet een ding hoor vanmôre. Wanneer ek preek, begin ek by my. Ek begin by my preek. Here, ek moet verander. Here, ek het goed wat moet regkom. Ek het goed wat moet afval. Ek het goed wat moet uitbreek. Here, ek het U nodig. Ek soek nuwe wyn. En gisterand in my studeerkamer moes ek bid en sê, Here, verander my. Verander my. Verander my, sodat ek meer soos Jesus is. Dat ek meer soos Jesus lyk. Dat ek meer optree soos Jesus. Weet jy wat gebeur? Jy word vol van die nuwe wyn. Jy word vol van die nuwe wyn, oorlopends toe vol. En wanneer die hoofdienaar dan van jou 'n slukkie kom vat, weet jy wat sê hy? Sjoe, ek het nog nooit so iets geproe nie. Ek het nog nooit so iets geproe. Hierdie was dan 'n kan vol vuil water. Wat het hier gebeur? O, my lewe het verander. My lewe het verander. Ek kry 'n WhatsApp die week, dit is nogal mooi, hulle sê, Jesus het nie gesterf, sodat ek en jy moet kerk toe gaan nie. Hy het gesterf, sodat ek en jy kan kerk wees. Hoe lyk jou sak? Hoe lyk jou sak? Want as jou sak nie verander nie, gaan die nuwe wyn en die sak verlore gaan. Maar as jou sak besig is om nuut te raak, nuut te raak, as die sak nuut raak, dan bly al twee behoue, sê die woord. Kom ons sluit ons oë. Here, dankie vir nuwe wyn. Dankie vir die geleentheid om te verander, sodat nuwe wyn in my kan inkom. Here, dankie vir die voorreg dat ek vanmôre kan hoor dat die wyn is al reeds voorberei, dit is al reeds gemaak, en jy soek net houers om dit in te gooi. Here, begin by my. Kom verander my, sodat ek waardig die nuwe wyn is. En Here, ek wil vanmôre, wil ek my hand so uitstrek oor ons gemeente, en oor Hartbeesfontein, en oor Noordwes, en oor die wêreld, en sê, Here, help ons. Here, help ons om te verander, om meer soos Jesus te word, sodat die nuwe wyn nie my sak sal breek nie. Here, ons gaan nou in die tafel van die Here sit, die beste wyn wat vir laaste geberg is, die wyn wat lewens verander. En mag ons vanmôre, Here, wanneer ons aan hierdie tafel sit, een ding besef, Here, hierdie sak moet verander, om hierdie wyn te kan hou. Amen en amen.